Amen, prys sy wonderlike naam, dierbares, laat my toe om u wonderlik te groet in die kosbare naam van ons verlosser Jesus Christus, in die naam wat sê, die hemel is my troon en die aarde die voete, bank van my voete. Halleluja, prys sy wonderlike naam, ek praat van die God van verterende vuur. Ek wil u vanaand kom waarsku, liewe dierbares, ek weet nie, miskien het u al gewonder, finansieel gaan dit met jou goed, prys sy wonderlike naam, maar ek sê, jou familie is opgebreek, jou huwelik is opgebreek, jou kinders is verwant, halleluja, jy verstaan nie wat aangaan nie, prys sy wonderlike naam, maar jy het baie geld, halleluja, maar prys sy wonderlike naam, jou lewe is uit mekaar het, en ek wil jy vanaand waarsku, prys sy wonderlike naam, miskien het jy een ding gedoen, halleluja, wat jou blootgestel het, aan die magte en die owerhede, wat in die ligruim is, halleluja, wat gekom het om te steel, te slag en te verwoes, prys sy wonderlike naam, ek wil u sê, prys die Here, Matteus 7 vers 15 sê, maar pas op vir die valse profete, wat in skaapskleere na julle kom en van binnen roofsigtige wolwe is. U weet, prys die naam van die Here, so dikwels hang ons hierdie profete aan, halleluja, ek sê die manne van die Here kan maar in hulle dorp diens hou, prys die Here, jy stel die belang nie, want jy wacht op 'n profeet uit Ghana uit, jy wacht uit op 'n profeet, prys die Here wat vir jou moet die lewe kom gee, halleluja, maar jy vergeet dat die Here Jesus is alomteenwoordig, hy beweeg nie in 'n profeet se saak nie, prys die Here, hy beweeg nie net in sy teenwoordigheid nie, maar jy hang dit aan, en die duivel het dit uitgebuit, prys die Here, toe stuur hy sy valse profete, valse profeteste onder ons in, om ons mense deur mekaar te maak, want ons mense wil nie meer die Here dien nie, hulle wag op profete, hulle wag op, prys die wonderlike naam, op wonderwerke, maar prys die Here, ek is hier om jou te waarsku, die Here waarsku jou vanaand, prys sy wonderlike naam, pas op vir hulle wat kom in skaapskleere, hy is een wolf, prys die Here, sy is een wolf, jy moet kyk in haar mond, miskien het sy slagtande, halleluja, prys sy wonderlike naam, jy weet die volgende skrif sê, aan hulle vrugte sal julle hulle ken, een mens pluk toch nie druiwe van dorens, of vye van distels nie, prys sy wonderlike naam, ek wil jou sê, as hy uit God is, halleluja, as die Bybel sê, kyk nie in Spreuke 23, kyk nie na die wyn, as dit sy glans in die beker gaan gee nie, as die Bybel sê in Spreuke 23, gaan nie in om gemengde drank te proe nie, en hierdie persone doen dit, prys sy wonderlike naam, die Bybel sê, jy kan nie van 'n goeie vrugteboom slegte dinge pluk nie, prys sy wonderlike naam, hy sê, 'n mens pluk tog nie druiwe van dorings of vye van distels nie, in ander woorde, die boom kan nie sê, hy is uit God uit, maar hy doen ongoddelike dinge nie, prys sy wonderlike naam, en julle moet hulle op die proef stel, halleluja, ek dink so baie keer, sê die mense, hulle wil nie oordeel nie, as ek so praat, dan oordeel ek, maar gaan lees, 1 Korintiërs 6 vanaf vers 1, prys die naam van die Here, dan sal u sien ons moed, prys die Here die geeste op die proef stel, of hulle uit God is, laat my toe om u kortliks te lees wat die Bybel sê in 1 Korintiërs 6, halleluja, prys sy wonderlike naam, die Bybel sê, durf iemand van julle wat 'n saak teen 'n ander het, gaan regsoek voor die onregverdiges, en nie voor die heiliges nie, weet julle nie dat die heiliges die wêreld sal oordeel nie, en as die wêreld deur julle geoordeel word, is julle dan onbevoeg vir die geringste regsake, weet julle nie, dat ons engele sal oordeel nie, hoeveel te meer, die allerdaagse dinge, dierbaar as ek wil hê, jy moet prys die naam van die Here weet, ons moet mekaar oordeel, prys sy wonderlike naam, in die dinge van die Here, en ons moet die geeste op die proef stel, of hulle uit God is, want ek sê vir die prys die Here, as die man wat die duivel kerk gestig het, as hy vandag hier kom, en hy proclaim net die naam Jesus, dan val die kinders van die Here uit mekaar uit, want hy kan nie onderskei nie, daarom hardloop hy achter elke gees, elke wind van lering, prys sy wonderlike naam, want as iemand net die naam Jesus noem, dan is hy 'n kind van die Here,
Ek sê die Bybel praat van in 1 Korintiërs prys die wonderlike naam, selfs die duivel verander hom aan 'n engel van die lig en die kinders van die Here kan nie onderskei nie, want hulle soek wonderwerke, hulle hardloop agter fabels aan prys sy wonderlike naam. Ek wil jou vanaand waarsku, ek dink hier is 'n profetes op pad na Katu toe prys sy wonderlike naam. Ek dink mense betaal geld om na hierdie profetes toe te gaan, prys sy wonderlike naam, maar weet jy, as jy in die huis van die Here kom en daar word offergawes opgeneem, dan kan jy nie eers 'n 10 rand neersit nie, maar prys die Here, jy hardloop agter hierdie profetes en jy betaal geld, prys die Here, nadat die Bybel sê, almal wat vermoeid en belas is, kom koop wyn en melk sonder prys. Die Bybel sê, verniet het ons het ontvang en verniet moet ons dit gee. Maar jy hardloop, want jy wil betaal, prys die Here, om te sit onder mense. Ek sê, prys die Here, hierdie profetes wat op pad is. Halleluja, ek sê vir u, prys die Here. Ek sê, na haar foto kyk, dan sien ek, sy belei nie die godsvrug, wat 2 Timoteus vanaf vers 9 van praat nie. Sy is oningetoe, maar mense hardloop agter die vrou aan, want hulle kan nie onderskei nie. Want hulle besit maklik nie eers die gees van God nie. Hulle dra die naam bekering, die label bekering, maar prys die Here in sy hart, halleluja, is net moord en doodslag en sy eie begeertes. Prys sy wonderlike naam, ek wil hier net so deurvat na die valse profete toe. Die Bybel sê, halleluja, hy sê, so sê die Here aangaande die profete wat my volk verlei, wat as hulle maar iets het, om met hulle tande te byt, vrede verkondig. Maar teen hom wat niks in hulle mond steek nie, verklaar hulle 'n heilige oorlog. Jy weet, prys die Here, mense, as jy die profeet geld gee, as jy die profeet ryk maak, as jy vir die profeet, prys die Here, jou kar kan gee, dan praat, spreek hierdie profeet net vrede oor jou. En dis waarom jylle soek, prys die Here, dwaal, want jylle soek mooi dinge, jylle soek lekker dinge, halleluja, en die profete van die duivel by dit uit, prys die Here, maar die Bybel sê, die een wat niks in sy mond steek nie, in ander woorde, die een wat om die geld gee nie, die een wat om die ryk maak nie, teen hom verklaar hy oorlog, teen 'n man soos ek, prys die Here, wat hulle openbaar, halleluja, sê hulle, hy is 'n vals profeet, en hulle sê, prys die Here sal met my afreken, Julle moet begin onderskei kinders van die Here. Julle dra die gees van dwaling rond. Prys die Here wat Tessalonisense 2 van praat. En God sê, ek sal die gees van dwaling onder hulle instuur om die leen te glo. Want julle het die God in erkentenis geneem nie. Julle het die waarheid gesoek nie. Maar julle het mooi dinge gesoek, prys die Here. Hoor wat sê die Bybel verder. Sy hoofde spreek vonnisse uit vir 'n geskenk, prys die Here. Hy spreek, as jy kan iemand sleg sê, terwille van hierdie ene, dis dit net oor 'n geskenk wat jy dit doen, want hy's 'n vals profeet, sy's 'n vals profetes, prys sy wonderlike naam, ek sê, en sy priesters gee onderrig vir loon, en sy profete is waarsêers vir geld, prys die Here, want hy dra nie 'n gees van die profetie, maar hy dra 'n waarsêende gees, gaan lees oor Simon, prys die Here, wat die waarsêende gees, prys die Here, besit het, hy het nes 'n profeet van die Here geklink, prys die Here, maar dit was die gees van waarsêery, en die kinders van die Here kan nie onderskei nie, want prys sy wonderlike naam, ons hardloop agter mooi dinge, agter lekker dinge, en die Here het jou 'n gees van dwaling gestuur, want jy kan nie eers onderskei nie, jy's lankal miskien afvallig, prys die naam van die Here, maar jy dra net die label, bekering, prys sy wonderlike naam, kinders van die Here, wees gewaarsku, as jy vir my kwaad is 100% reg, ek is nie hier om u tevrede te stel nie, maar om u te waarsku, prys die Here, want die Here moet tevrede gestel word, al die lof, al die eer, al die aanbidding, kom hom toe vanaand, en mag die Here hierdie gedagte in die hart seën, en mag u ondersoek en nie hoogmoedig raak nie, prys die Here seën, amen.